as ons hier is vir oggend, dan is ons in u teenwoordigheid hier en ons is bewus van u wat in ons woon deur die Gees. En elkeen van ons wat hier sit weet wat ons sukkel mee in ons lewens, ons weet wanneer ons iets verkeerd doen, ons weet het eintlik goed. En daarom, Here, het ons hier so nodig. Het ons hier nodig om ons baie keer van onsself te red. En ons ook te beskerm dat ons nie teenoor ander mense verkeerd optree nie. Daarom bid ons vergewe ons, Here, as ons het nie altyd reg kry nie. En erken ons dat ons hier so nodig het. Ons het die Gees nodig om elke dag vir ons te herinner wie Jesus is en wat geloof is, sodat ons kan verbeter, sodat ons meer kan leef soos wat die kinders behoort te leef. En ons bid dat U ons daarmee sal help. En ons bid dat wanneer ons vanoggend na die boodskap luister en wanneer ons na die woord van die Here luister, Here, dat ons op 'n wonderlike manier iets kan ontdek wat U vir ons wil sê vanoggend. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So, ons is besig met 'n reeks, vanoggend is week 3 van 'n reeks wat gaan oor die tema van plek. Waar is jou plek? En dit is 'n gesinsreeks hoofsaaklik wat ons 'n bietjie nadink oor hoe pas jy in en wat beteken plek en hoe maak die Here vir ons plek, hoe maak ons mekaar plek en so aan. En daar's 'n wonderlike reeks, julle moet dit asseblief kyk vir al die gesinne met die kinders wat elke maandag verskyn en dan sien jy is daar 'n klein videoetjie waarop Christa en Wouter bietjie praat oor die tema van die week, dan kyk jy dit saam met jou kinders en dan kan jy by die huis ook 'n bietjie daaroor gesels. 'N wonderlike reeks. So, ons is besig om te dink oor plek. So plek is 'n interessante konsep, want of jy nou hier sit vanoggend en jy het nou 'n gesin met kinders wat nou in daai prentjie inpas, dan is dit vir jou op 'n manier relevant, maar dit is op 'n ander manier vir almal van ons relevant. Maak nie saak wat se ouderdom of jou gesinsomstandighede nie, want iewester pas jy in een of ander ding. Jy pas in jou eie wyeer familie in, jy pas in 'n vriendekring in, jy pas in verhoudings in, jy pas in jou kop iewester in, tussen 'n klomp mense, en van hulle is primêr en van hulle is nou sekondêr, maar primêr iewester pas almal van ons in. Die hartseer ding is natuurlik dat wanneer, dis juist wanneer iemand eensaam raak, nee, dat iemand voel, maar ek het nie iemand om my nie, ek is alleen, nee, dat dit sleg word, want ons het almal iewester in 'n sisteme plek. So, ons gaan vanoggend een van die mooiste, bekendste verhale wat jy baie goed ken lees, oor die verlore seun. Want die verlore seun se verhaal is waarskynlik een van my mooiste verhale, wat vir ons iets vertel oor die storie van plek, en waar jy inpas of nie inpas nie in plek. So, ons gaan die eerste deel lees van die verhaal tot voor die oudste broer, ons gaan nie vanoggend praat oor die oudste seun nie, dis 'n hele preek op sy eie. Ons praat net eers oor die een verlore kind. So, kom ons lees saam uit Lukas 15. As jy jou Bybel het, kan jy blaai na Lukas 15, vanaf vers 11, oor die verhaal van die verlore seun. Goed, so verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna het die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersnood in daardie land gekom en ook hy het begin gebrek ly. Hy het sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het dit vir hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en hy sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners. Hulle het almal oorgenoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is eintlik nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my maar soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom, soen hom,
Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie, maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste, trek het vir hom aan, sit vir hom 'n ring aan sy vinger, trek vir hom skoene aan, bring die vetgemaakte kalf, slag hom, laat ons eet en laat ons feest vier, want hierdie seun van my was dood en hy lewe weer, hy was verlore en ek het hom teruggekry, en toe het hulle begin feest vier, tot so ver. Een hele paar jaar terug, toe was daar een theoloog uit Amerika, eindelijk in jeugbediening focus in Suid-Afrika, Tony Jones, en ek sal nooit vergeet nie, hy het ons daardie tyd vertel van een story van een verslag wat in die Amerikaanse regering gebeur het daardie tyd, wat navorsing gedoen het oor hoekom die tieners se selfmoord en depressie en angstsyfers in Amerika op daardie stadium so heavy toegeneem het, wat het daar gebeur, en die regering het 'n klomp verskillende mense uit, verskillende vakgebiede uit, by mekaar gesit en gesê, julle moet 'n studie doen, 'n groot studie doen, en vir ons sê, wat gaan aan in die samelewing, dat ons eweskielik sien, oor die afgelope paar jaar, tieners het sulke moeilike psigiatriese probleme, wat al meer toeneem. En hulle doen toe nou die navorsing, en uiteindelik het daar 'n massiewe verslag verskyn, met die titel Wired to Connect. Wired to Connect. En dit is een omvangrykende verslag gewees, maar een deel daarin het gefokus op neurologiese navorsing, wat van die mense in die span gedoen het. En hulle het gesê, kinders het eintlik neurologies, is hulle so aan mekaar gesit, dis waar die wired vandaan kom, hulle so aan mekaar verpak in hulle neurologie in jou brein, as jy klein is, dat daar ten minste twee dinge is wat in plek moet wees, tydens jou grootwordjare, neurologies, anderster gaan jy probleme optel, as jy tiener is. En dit het te doen met verbintenisse, die connections, verbintenisse. Die eerste ene is, jy het nodig om groot te word, neurologies is het bewys in omgewing, waar jy verbind word aan iets of iemand wat groter is as jy. Met ander woorde, die idee dat jy nie alleen is in hierdie wereld nie, en dat die hele wereld nie om jou draai nie, maar dat daar 'n groter ding is in die lewe as net jouself. Nie? Wat ons dan natuurlik uit 'n godsdienstige oogpunt uit verstaan as God. So, dis neurologies so dat mense moet groot word met die idee dat daar iets groter is, jy moet daarin verbind aan die idee. Die tweede ding is, dat jy nodig het om in 'n plek groot te word, waar jy 'n verbintenis het met wat hulle noem, 'n spesifieke, unieke plek van waar jy behoort. So jy het nodig om groot te word in 'n plek waar jy behoort, anders dan gaan jou brein per praktiese implikasie nie ontwikkel soos wat het moet nie, en dan veroorsaak dit, selfmoord, depressie en ander psigiatriese probleme wanneer tieners groter word. En daai plek is die idee dat jy 'n baie spesiale iemand is wat iewester 'n plekkie het in 'n klein ding. En natuurlik is dit meeste van die tyd gesinne. Gesinne. In 'n gesin het 'n kind nodig om groot te word neurologies met die idee, met die verstaan, met die belewenis dat ek het 'n plekkie. So in my plekkie is uniek, dis myne. So dis ook om het so belangrik is om vir baie klein kinders te sê, jou werkie is dit, en jou werkie is dit, en jou werkie is dit, en jy doen dit, en jy doen dit, want dan het ek 'n plekkie. Nee. En die probleem is dat in die samelewing in Amerika, het daai plekkies, daai kernnukleus plekke, het begin minder word, al hoe minder word. En dit is hoekom kinders groot geword het, sonder om die neurologiese ontwikkeling te hê, om te verbind aan hierdie twee dinge. En daarom die groter probleem van psigiatriese probleme as hulle tieners word. En die interessante is dat die verslag eintlik in Amerika die kerk gevra het en gesê het, die kerk was twee plekke in die samelewing wat 'n baie groot impak kan hê om hierdie ontwikkeling te help wanneer gesinne nie kan nie. En die een is die kerk, omdat by die kerk kry jy altyd daai verbintenisse vir 'n kind, die idee dat daar iets groter is as jouself, en dat jy 'n plek het, so met ander woorde, jy is deel van 'n grotere familie, dit vervang die gesin, en jy is in die plek in die gesin. En die ander plekke is byvoorbeeld in Amerika, wat groter is as by ons in Suid-Afrika, is clubs, die kinders behoort aan
sport of cultuur of clubs, wat niet noodwendig in die school gebeur nie. So hulle het vir die mense gesê, julle moet programme en so ontwikkel wat hierdie twee verbintenisse ontwikkel by kinders. Hoekom? Want elkie van ons wat hier sit, het die, is geskep om een plek te hê, plek te wil hê. Jou brein het eindelijk nodig as jy kind is, jou neurologie ontwikkel nie volledig, as jy nie verstaan dat jy een plek het nie, as jy dit nie beleef nie. Daarom is plek so belangrike thema, dit is een thema recht in jou leven, op verskillende vlakke. En die verhaal van die verlore seun is natuurlijk een besonderse verhaal oor plek, en vir alle plek in een gesin. So wat gebeur hier, die seun wat in daai gesin is, hy besluit hierdie plek wat ek het, wil ek nie meer hê nie. Ek gaan hierdie plek weggeef, en daar is 'n beter plek op 'n ander plek. En dan doen hy die verskriklike slegte ding in daai tyd, om vir jou pa te vra om jou erfborsie te kry, voordat jou pa dood is. Nou, hoekom dit so verskriklik sleg was, mense moet dit eintlik verstaan. Jy kan nou dink, vandag as jou kind vir jou sê, ek wil niks met dit te doen nie, is dit vir jou sleg. In daai tyd was die implikasies verskriklik groot as jou kind, voordat jy doodgaan, sy erfborsie vra, want per implikasie bring jy oneer oor daai familie. So in die dorp en in die samelewing het jy ook 'n plek gehad, en in daai plek verloor jy eintlik jou plek. Die pa het eintlik in die samelewing sy plek verloor, want dit het net so gewerk, as 'n kind jou oneer aandoen, dan dink hulle altyd, dis die pa se skuld. Nee, dis die pa wat nie sy gesin reg groot gemaak word nie, so die pa word eindelijk verwerp uit sy plek uit in die samelewing. So daar is oneer oor hierdie familie, die oomblik toe die jongste seun dit doen. So die jongste seun gaan, hy vra sy erfporsie, die helfte van die ouwe seun sin gewoonlik, en hy gaan nou na hierdie plek toe. En hy verlaat waarskynlik hierdie plek, omdat hy gedink het, die ander plek is beter as die plek, of omrede hy selfsugtig was, of omrede hy gedink het, wel, ek wil nou vryheid hê, ek wil nou nie meer onder my pa se dak woon nie, so ek wil nou doen wat ek wil doen. Of hy was waarskynlik geldgierig, en hy wou die geld gaan spandeer, en ek weet nie wat alles nie, ons weet nie. Maar hy het gedink, daar is 'n beter plek, want ek wil vry wees. En die interessante is natuurlijk, dat, en dis 'n ander preek, maar die paradox van die verlore seun verhaal, is dat die jongste seun natuurlijk vry was, en toe homself 'n slaaf gaan maak het, terwyl die oudste seun gedink het, hy is 'n slaaf, maar eintlik vry was. So vry wees en slaaf is 'n groot belangrike idee in die verlore seun, want hier gaan die jongste seun, wat, hy wil nou vryheid hê, hy het gedink hy was 'n slaaf, toe word hy 'n slaaf, toe besef hy was eintlik vry, toe kom hy terug, na die plek toe wat hom vry maak. En dan wanneer hy gaan, is die prentjie wat hy van sy pa het, ook baie interessant, nie? Want die prentjie van sy pa is eintlik hierdie persoon wat hom gaan veroordeel, en wat hom gaan verwerp, en so aan. So hy het hierdie idee gehad oor sy gesin, hierdie idee gehad oor sy plek in sy gesin, en hy het hierdie idee gehad oor sy pa, wat helemaal verkeerd was, eintlik. En dan sal die pa, so die pa, is ook interessant, want die pa het nie eintlik vreeslik bekommerd gewees oor sy eer en status in die omgewing. Aan die woord, hy het nie eintlik omgegee wat die mense van hom dink nie. Hy het nie eintlik gedoen soos wat die mense dink hy moet doen nie. Want nou staan die pa hier op hierdie stoep, ek bedoel, dis mos nou die ongelooflikste van hierdie storie. En hier kom die seun aan, nou sien hy die seun al van ver af aankom, en kan hy sommer sien, sy kind is nie op 'n goeie plek. Die pa weet het mos nie. En anderster is wat alle ander stories vir jou sal sê, sou ek nou gewag het tot die seun nou hier kom staan hier voor my, en gesê het, jou blikskorrel, waar was jy al die tyd? En hom eers bietjie uittrap, en sê, gaan bly daar achter in die agterste kamer, totdat jy jouself bewys het. Nee? Wat doen die pa? Hy klim van die stoep af. Hy hardloop na die kind toe, en hy hou die kind vas. En daai seun se prentjie van sy pa pas toe nog glad nie in by die pa, wat daar van die stoep af na hom toe hardloop. Pa, gee nie om nie, gee nie om wat die mense gaan dinkie, want dit is nie hoe jy seun moet behandel wat jou oneer gepleeg het in daai kultuur nie. Pa, gee nie om nie. Hoekom? Want die pa se intensie is om nie te beklei nie. Die
Die Pa'se intentie is niet om uit te sluiten. Die Pa'se intentie is om te verwelkomen, om in te sluiten, om plek te maken, om plek te geven. Die intentie van die Pa, en dit is wat die seuns nie een verstaan het in die story nie, is altijd vrijheid en nooit slavernij. Dit is die prentjie van die vaderskap en die verloren seun. Totaal en al anderster als die prentjie van vaderskap op zoveel plekken. En natuurlijk weet je nou dat die verhaal het eindelijk twee dimensies. Dit is een aardse les en dit is een hemelse les, een geestelijke les. Nee? So die aardse les is dat gezinnen waar een gezinslid weg is en iets verkeerd gedoen het, moet terugverwelkom word, soos wat die pa in die story te doen. Die hemelse les is natuurlijk die idee dat jij moet huis toe kom en dat jouw idee van wie God is verkeerd was. En dan nou Jesus vertel hierdie in een context waar mense gedink het dat God is ver. Nee, die hele Oud Testament het mense geleer totdat Jesus kom, het hulle gedink, God, dit is een monotheïstische godsdienst, dit is een godsdienst van een ver af God, met wie ek nie een connection het nie, met wie ek nie kan praat nie, wat ver is. En dan kom Jesus, dan sê Jesus vir hulle, nee, julle verstaan dit verkeerd, julle die verkeerde prentjie van God. En dan gebruik hy hierdie asemrowende metafoor van vaderskap. Nou, waar kan hy nou in een Joodse kop nader kom, in intimiteit van verhoudings, as om vir hulle te sê, hoe lyk een huisgezin, zijn verhoudings. Dan sê hy, so God is eindelijk soos een huisgezin. Die kerk is eindelijk soos een huisgezin. Ons is boeties en sissies en daar is een pa. En die pa, sy prentjie is iemand wat van die stoep af hardloop naar jou toe. Niet soos al die andere gode waar jij moet gaan daarvoor staan en boete doen nie, en offers bring nie. Hierdie God is anister. Hierdie God hardloop naar jou toe. En daarom vertel Jesus die story, hy wil vir hulle sê, julle die verkeerde idee oor wie God is, oor alle jare in julle godsdienst opgebouw. So dis twee dinge, twee idees. Nou baie mense vandag, soos wat ons hier sit, kan waarschijnlijk een story vertel van iemand in jou gezin of in jou familie of in jou vriendenkring wat hulle plek verloor het, nie waar nie. Jy het elke story van een kind wat niet meer met jou wil praten, of je het een story van een broer of een sister wat weg is. Maak dan niet saak wat die omstandigheden in die partij keer het jy hulle weggejaag en ander stories het hulle hulle self net laat gaan en hulle antwoord nie meer die foon nie of hulle praat nie meer met jou nie. So die plek is missing, daar is een plek wat weg is en die een wat weg is beleef die verlies en die gezin wat oorblijf verlees beleef die verlies, so daar is vandag baie sulke stories, stories wat vir, jy kan het nie glo nie, vir geslagte heen tussen families leef, van plekke wat nie is waar hulle dit moet heen nie, want daar is nie die moontlikheid van vergifnis nie. In iemand se story daar was dit wat gebeur het net te sleg, daar was nie manier om plek terug te kry nie. Ander stories wat natuurlijk oor plek gaan is, wanneer jy in een gezin is, waar kinders nie op jezelf plek sit nie om die tafel, as jy amper sê. Party kinders sit op een beter plek as ander kinders. En dit gebeur in baie gesinne, party keer as een kind verskriklik presteer en een ander kind presteer glad nie. Dan is het baie moeilik, dit is baie moeilik vir ouers om seker te maak dat al twee die kinders voel, maar hulle het evenveel liefde, hulle het evenveel plek in die gesin. Ek het in die eerste dienst ook vertel, toe ek destijds met jeugdbediening baie therapie gedoen het, en berading, is een story van een tweeling wat by in die hoërskool was, en letterlik so dat die een seun is, hierdie hoofseun met hierdie sportprestatie en akademiese prestatie, sonder om eers daaroor te blink of te bloos, en die ander een maak die saak hoe hard hy werk, hy kan net nie presteer nie, kan net nie in sy broers skade weer uitkom in die selfde skool nie. Dit is een verskriklike moeilike ding, vir allemaal, dit is moeilik vir allemaal. So hoe gee jy vir al twee kinders evenveel plek, nie?
Dit gebeur partij keer op ander maniere in gesinne, plekke. So hierdie story van Jesus oor die verlore seun sal vir jou sê, jy moet die plek vir iemand teruggee. Nee, die story word vertel om eindelijk te sê, herstel sulke situaties, vergewe mense, bring hulle terug in die plek in. En dan denk een mens onmiddellik, maar dit is ontzettend moeilik, daar is complexe stories van, om mense terug te bring in hulle plek en het wil nie werk. En toe denk ek, maar dit is hoekom die story eindelijk twee dimensies het. Daar is een rede ook om die story twee dimensies het. Want die dieper geestelike dimensie hier werk soos volg. Dit sê, vergeet nou van al die ander goed wat jy moet probeer regkry in die lewe as jy kind van die Here is. Kom net eers bietjie terug na die tyd toe, toe jy daar voor die stoep gestaan het. En die Here na jou toe gehardloop het. Dit is seker die essentiële belangrikste belewenis in 'n Christense lewe. Toe jy daar gestaan het in daai oomblik in jou lewe waar jy besef het, maar ek het die Here nodig. En dan kom hy na jou toe aangehardloop, soos jy dit nog nooit verwag het nie. En hy sê, jy is my kind. Daai belewenis van vergifnis in jou eie lewe, daai belewenis van wie God is in jou eie lewe, daai oomblik van om te verstaan, dat toe jy dit nou nie verdien het nie, het hierdie pa van die stoep af geklim, en het na jou toe gehardloop. Daai punt in jou lewe, is iets waarin jy jouself moet herinner. En as jy nog nooit in jou lewe daai punt gehad het nie, dan moet jy eintlik tot bekering kom en die belewenis hê van daai oomblik in jou lewe. Want dit is daai oomblik in jou lewe wanneer die Here van die stoep af na jou toe aangehardloop kom, wat vir jou die motivering en die krag gee om ander mense te kan vergewe. Want dit is onnatuurlik vir die mens om dit te doen. Dit is teen ons wese in, om mense eindelijk te vergewe en op te hou haat en hulle plek terug te gee. Dit is teen ons natuur. So daar is net een manier om dit te kan doen. En dit is deur die geestelike belewenis van wat in jou eie lewe gebeur het, met jou te gebruik. Om genoeg bravade te hê, genoeg krag te hê, om ander mense hulle plek terug te gee. Soos wat God vir jou een plek gee. So dit is eintlik die essentie van hierdie vraag oor plek. So daar is net twee vrae waar jy vanoggend met huis toe gaan. Die eerste vraag is, besef jy, die Here het vir jou een plek? Het jy in jou lewe besef, dat die Here van die stoep af na jou toe hardloop en sê, maak nie saak wat jy gedoen het nie, ek het vir jou plek. En die ander vraag is of daar iemand is in jou lewe wie jy moet vergewe en weer 'n plek gee. Amen. Kom ons bid saam. Here, help ons om net weer te beleef hoe U vir ons liefhet en vashou en hoe U van daai stoep af na my toe aangehardloop kom. En ek sê, Here, ek het gedink ek was op die regte plek en ek was nie. En hoe jy my net vashou en my vergewe en ek sê, ek wil die kind wees. En jy sê, maar jy was nog altyd my kind. En jy vier fees en jy sit die vet gemaakte kalf op die spit. En allemaal is bly, omdat ek terug is in my plek waar ek hoort. En dan bid ons, Here, dat jy dit sal gebruik in ons levens, om vir ons het moontlik te maak, om eindelijk die onnatuurlike te doen, en dit is om te vergewe. Om ander mense in ons levens in plekke terug te sit, waar hulle hoort. Al is het hoe moeilik. En ons help ons, Here, om ons broosheid te kan gebruik tot ons voordeel, wanneer ons besef, ons het U nodig in alles wat ons doen. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen.